Hallo almal, ek hoop dit gaan goed. Vandag met vrae wat pla, chat ons 'n bietjie oor hoe om ontslae te raak van my pornografie verslawing. Ons sien julle nou. Julle het gehoor dat daar gesê is jy mag nie egsbreek pleeg nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egsbreek gepleeg. As jou regteroor jou laat struikel, haal hom uit en gooi hom van jou af weg. Want dit is vir jou beter dat net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele liggaam in die hel gegooi word. Of as jou regterhand jou laat struikel, kap hom af en gooi hom van jou af weg. Want dit is vir jou beter dat jy net een van jou ledemate verlore gaan, as dat jou hele liggaam in die hel beland. Dit is net so 'n stukkie uit Matteus 5 vanaf 27 tot vers 30. Ietsie wat in hierdie tyd in lockdown nogal verskriklik na vore gekom het, is van ons jongmense se verslawings, van jou verslawings. Goedjies wat jou die heeltyd tuister in jou lewe. Die oomblik as jy verveeld raak, die oomblik as jy nie weet wat om met jouself te doen nie, dan verval ons in pornografie. Of ons wil rook. Of ons wil al hierdie lekker begeertes van die lewe net weer 'n bietjie hê, want dit laat ons goed voel vir 'n oomblik. Nou, ek kan vir julle die statistieke gee, soos dat die gemiddelde ouderdom vandag om verslaaf te raak aan pornografie 11 jaar oud is, en dat pornografie 60% onder mans of seuns gebeur en 40% onder dames. Ek kan vir jou sê die effek van pornografie is dieselfde as wanneer jy kokaïne gebruik of van hierdie ernstige dwelmmiddels. Maar ek is nie vandag hier om vir julle te kom statistieke in julle gesig te gooi en sê, nou maar hier so, julle kan nie pornografie kyk nie. Ek wil bietjie dieper gaan rondom hoekom die teks sê wat hy sê in Matteus 5. En ek wil met julle gesels oor waar kom die teks vandaan. Waar lê die hart agter dit, wanneer Jesus sê, wanneer jy na 'n vrou kyk en haar begeer, het jy reeds in jou hart egsbreek gepleeg met haar. Jy sien, ek het dit nooit verstaan nie. Ek het nooit vir myself kon dink, maar hoe is dit moontlik? Baie van my pelle het ook die sê ding gehad van, maar as jy mos by die huis eet en net op die menu kyk partykeer, dan sit mos ok. Dit is nie so nie. Jy sien, buiten die feit dat ons Christene is wat tot 'n hoër standaard gehou word, kan jy mos vir jouself dink wat se skade maak dit aan jou lewe, aan jou geesteswêreld, aan jou verhouding met die Here. En ek het dit meer verstaan die dag toe ek getrou het met my vrou. Toe ek vir die eerste keer in my lewe besef het wat dit beteken om toegewyd jou lewe op te offer vir 'n ander persoon. Vir die persoon met wie ek die res van my lewe wil spandeer.
vir die persoon wat ek alles sal doen. En enig iets sal doen. Jy sien, ons besef dit nie, maar ons word geskep met drie verskillende vlakke. Jy het jou lichaam, wat natuurlijk hierdie dop is, dan het jy jou siel, wat jou emoties is, en dan het jy jou gees, wat die binneste deel van jou is, wat so na aan God is, en jou maak wie jy is, anders as die persoon langs jou. Het is amper soos een eier. Lichaam, siel, die eier wit, en dan die geel, die gees. En jy sien, wat baie keer gebeur, is ons lewe met die wêreld buite hierdie dop van ons. En ons beleef die wêreld, en die wêreld tree ons dop binne, en dit affekteer ons siel, ons emosies, en so vergiftig die wêreld ons deur ons dop, na die binneste deel van ons gees. En wanneer daar aan die binnenkant van hierdie eier begin een vrot gaan, kan ek hom nie meer gebruik nie. Al kraak ek die dop oop en laat al die binnengoed uitkom, kan ek dit nie meer gebruik nie. En net so, wanneer ek vergiftig is binnen, en die dag kom wat ek my lewe aflê en my dop vergaan, en die Here kraak my oop, en my gees is met hom, kan hy my nie gebruik nie. So wat sê die teks? Wat sê die Here vir ons? As het kom by ons verslawings aan pornografie, as het kom by die dinge in die lewe wat ons so besig hou, dat ons nie meer fokus op God en sy wêreld en sy koninkryk en sy bediening en sy wil nie. God sê vir ons, hou op van buite af binne toe leef. Leef van binne af buite toe. Met ander woorde, laat die eier geel die eier wit affekteer. Laat jou gees jou siel beïnvloed. En laat jou siel jou lichaam dan so beïnvloed. En laat jou lichaam die wêreld beïnvloed. So dit gaan nie net meer oor jou pornografie verslawing nie. Dit gaan nie net meer oor wat hierdie wêreld om jou besig is om te doen nie. Dit gaan oor wat jy besig is om te doen met jou lewe. Hoe jy besig is om die wêreld te beïnvloed. Dis waarna Christus ons roep. Hy spreek nie net eg breek aan nie. Hy sê, hierdie dop van ons is ons grootste versoeking. Hierdie dop van ons kan ons ewigheid beïnvloed. Dit kan ons ewigheid kos. En daarom is hierdie dop en alles wat hierdie wêreld aanbied vir hierdie dop so gevaarlik en so giftig. En dis hoekom jy nie meer met jou dop moet leef nie, maar met die eier geel, jou gees. En wanneer jy van jou gees af leef, buitentoe, en jy die wêreld beginne beïnvloed, imagine die wêreld waarin ons dan leef. Plek van vrede. Plek van vreugde, plek van geduld met ander, liefde, verdraagsaamheid, selfbeheersing.
'n mooi wêreld. 'N wêreld vir God, van God. Inteendeel, ek dink dis wat die hemel is. So daar's nie 'n spesiale medisyne wat jy kan drink of spesiale tegnieke wat jy kan gebruik om van jou pornografie verslawing ontslae te raak nie. Jy moet tot die besef kom dat jy moet ophou leef van die wêreld af binne toe en beginne van binne af na die wêreld toe leef met die Heilige Gees en Jesus in jou hart. Dis die eenvoudigste oplossing, ten minste. Dit vat minder dinkwerk. Dit is nie iets wat jou sal deurmekaar maak om te wonder hoe doen ek dit dan nie. Dit is eenvoudig. So mag jy van jou gees af buitentoe begin leef. Mag jy die wêreld beginne beïnvloed en ophou laat die wêreld jou beïnvloed. Mag jy 'n baken van hoop wees vir God in hierdie tyd.